Gaan het doen? Ik kom nu met de kritieken die halen met hun. Ja. Dat is opgezaagd. Gelukkig net zo kort stukje tot het einde van die jaar. Een stukje afgerond. Die slag en yoga-batterij moet geleiden. Ons kijk ook een kille batterij kunnen maken. Ja, nou, dat is Dank je. Dat is goed geweest. Het bedrijf was lekker interessant. Buiten gereden. ik dacht dat het niet. Ja, nee. Dit is licht goed geweest. Dat is lekker. Ja, ik heb ook al een examen.
Goeiemôre gemeente, kan julle my hoor? Hoe klink ek so sag vir myself? Kan julle almal vir my hoor? Baie welkom, het is lekker om julle te sien. Ek weet nie waar was julle gewees die laaste 4 Sondae nie. Ek was hier nie, so baie welkom aan elkeen van julle. There's anders sê ek messengers, wat besoekers? Visitors from America. So you are very welcome here. I told them beforehand I'm not going to speak in English, but they will understand what is going on because the Spirit of God is with us, in us, around us. So may this also be a very special meeting for you with the triune God that is present today with us. Die mededelings het julle by die deure gekry. Ek dink dit vat nie, ek het nie weer van gekyk. Daar is 'n dames die tee, Tannie, dit is 'n ontbyt, dit is komende Saterdag. Mense kan op Tannie kontakteer op die kerkkantoor. Dit gaan weer lekker wees, hoor ek is nie genooi nie, so my vrou moet maar vir my 'n tomatiebroodjie saam bring huis toe. Maar glo dit gaan lekker wees. En ons wil julle regtig opgewonde maak en uitnooi. Dit was verlede jaar so mooi geweest. Daar was veral 3 ouerlike dames wat daar was. En Garys is ook hierso. Ek het skoon vergeet aan die selfie. Dit is omtrent ook in die buiteland. Dan is so baie welkom. Ek het vir haar gesê 'n mens moet mekaar kom om te sien hoe lyk groen op hierdie stadium en hoe lyk water. Dit is regtig droog in sekere dele van ons land. Ek weet, ek dink vanoggend oor die radio het Njama ook gepraat. Ek het so vinnig in die eindjies daarvan gehoor. So die kerk is ook besig met die droogte of ons gedroog te raak. Ek het in die week ook beeldmateriaal gesien van dat door 'n plaas gevlieg word, dat jy niks sien in die kerk, in die huise. Daar's nie eens meer, dan kan nie eens die skaap meer in die veld en die plante kan nie eens meer fotosinteer. Daar is niks groen nie. Tot die stokkies is dit gekleurd. So, kom ons bly bid en dit ook aan hulle. Ons het iets beleef daarvan om nie water te kan hê. Oom Kosie, ons dink in die besonder ook aan julle, aan Christine wat ook die verlies van 'n pa moes deurmaak en julle familie wat dit saam ook deurmaak. Ek weet, dis 'n lang tyd wat julle met hierdie pad stap en verlies bly ons nou altyd iets wat nooit tydig is nie. So weet dat ons as geloofsfamilie ook regtig veel opdra aan hierdie tyd van verlies. Baie sterk. Can I ask one of the visitors? We've got this ritual in the beginning of a sermon that we ask someone just to light a candle in front. So it's not too difficult. We just need to know how this works. So one of the Trinity come forward. Any one of you. Thank you.
Thanks, Savannah. As we see the candle burning throughout this sermon and this gathering, we are reminded that the risen Lord is present. And He is the light and He is our hope. Ons gaan op die bord hier agtervolg die woorde saam met my as foto. Dirk, dankie dat jy ook vanoggend hier is. Al vir die 10 keer wat Dirk as koste waargeneem het, het die krag afgegaan. So kom ons hoop, dit gaan altyd elke wees. Juig tot eer van God almal op aarde. Sing tot riem van sy naam, gee hom die eer wat hom toekom. Bely tot God, hoe ontzagwekkend is u werk. Alle mense moet voor u buig. Hulle moet sing tot die eer, hulle moet sing tot eer van u naam. Prys God, alle volke, laat sy lof weer klink. Dit is hy wat ons die eer gee, en die toelaat dat ons skryf. Hierdie God groet julle met die woorde genade, vrede vir jou, van God ons Vader wat ons sorg, en van Jesus Christus, ons verlosser, en van die Heilige Gees, wat hierdie waarheid in ons versterk. Ons staan en dan loof ons die Here met lied 184, ons sing al 4 verse saam. Kom ons staan en loof ons die Here. Kinders kan vorentoe kom en hulle gaan gesels. Ek gaan gou 'n bietjie vir julle 'n paar vrae vra dat ons begin met 'n kompetisie. Ek wil hê julle moet kyk wie van julle kan julle asem die langste ophou. Goed. OK, ek gaan tot 3 tel en dan moet jy asem ophou. Goed, julle kan saam speel as julle wil. OK. 'n Verrassing. OK. Wat is 'n prys? Jy moet altyd 'n prys hê. Ek sal nog dink wat die prys is. Goed. OK. Ek gaan tot 3 tel en dan moet jy asem ophou. Goed. Dan gaan ek sal die tyd hou. En dan gaan ons kyk. OK. 1 2 3.
5 sekondes. Die aanspeling weg, ek sien dis nie. 15 sekondes. Nog steeds. Lina? Lina asem. Het jy, al jy nog asem? Daar is die uit. Jy wil glad nie eens asem. En jylle, daar gaan Stijn op. Lucy het toch? Lucy, hou jy nog asem? Nee, nog nie. Nee, nog asem. Asem. Ons gaan nou maar nie toe, mense. Leef jy nog? Amper 'n minuut, 45 sekondes. Hy het nog gelewe, ja, hy lewe nog steeds op. Hoe het jy opgehou? Moet ons weer speel? Nee. Wil jy weer? Julle kan nie in die groepies gaan. Maar ek vermoed iets van julle wat tussenin dalk bietjie gekroek het. Nee, weet jy. Kyk, maar die beste manier hoe jy hierdie eintlik doen, nee, is jy onder water doen, nee? Want wat gebeur as jy onder water gaan kroek? Wat gebeur as jy asemhaal onder water? Jy slukkie water en dan verdrink jy, amper versuip. Nee? Jy gaan verdrink, nee? Nou, het julle al gesien by die see, ek weet nie of julle al so by strande was waar mense kan swem nie, nee? Ek swem nie eintlik goed, so ek kan nie water nie. Was jy al daarna, as jy op die strand kyk waar mense swem, dan is partykeer mense so op die strand, dat hulle gedink sit so bo na huis, hulle sit gewoon met rooi swemklere aan, hulle het so snaakse plastiek ding, wat lyk soos 'n kou wat in die pad sit, maar hy dryf met water met 'n tou. Nee, wat noem mens daai persoon? 'n lewensredder, nee. En wat is die lewensredder se werk? As mense swem in die water en hulle kom in die moeilikheid, hulle moet daai mense wat in die water soos ek, wat nie kan swem iets, enige iets, water boek in my kop kom en het stort my, nee, dan raak ek angstig, dan begin ek onder water probeer asemhaal, nee. Dan moet daai persoon my kom help. En sê maar nou, jy sit en sukkel daar in die water, en die lewensredder sit op sy selfoon en kyk, ja, as 'n probleempie. Nee, ek sê nou ek net hier so klaar my WhatsApps lees of praat hier so met iemand. Wat gaan gebeur as die ou wat in die water is? Hy gaan verdrink, né? Die lewensredder moet onmiddellik, as hy sien ons moeilikheid, moet hy gaan help. Maar dit het my laat dink aan die kruis. Die kruis herinner vir ons dat Jesus is ons lewensredder, né? Toe God gesien het die mense is in die moeilikheid oor sonde en hulle gaan doodgaan as gevolg van die sonde, toe stuur God sy seun, Jesus, om ons te kom red. So die kruis herinner vir ons dat ons gered is van die sonde. Dit moet nog gebeur nie, Jesus het klaar vir ons gered. En julle moet dit onthou. En dit maak vir julle almal kinders van Jesus. Hy het ons gered. Nie moet ons nog red nie. Dit is klaar. Dit onthou, Jesus is ons lewensredder. Hoe gaap jy nou so? Hulle sê van te min, jy gaap op. Jy moet dieper asemhaal. Goed, julle gaan nou julle groepies toe agter, laat hulle nog so 15 keer die speletjies speel en asem. Okay. Die een wat sy asem vir 10 minute kan ophou, moet ek nie sê. Ja, want dan beteken ek nie hospitaal vir kom kyk. Okay. Lukas 10, vers 25 tot 34. Vertel Jesus vir ons ook vandag wat die wet van ons vra. Vir ander maniere om te stel hoe ons moet leef. Lukas 10, vers 25. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: "Meneer, wat moet ek doen
om die ewige lewe te verkry. Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses geskryf? Wat lees jy daar? Hy antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Jy het reg geantwoord, sê Jesus, doen dit en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerde wil homself handhaaf en vra vir Jesus, en wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê, toe 'n man eenmaal op pad was van Jerusalem na Jerigo toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek, hom geslaan dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so het daar ook 'n leviet by die plek gekom en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en dit verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp, om na 'n herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom. En as jy meer onkoste met hom het, sal ek jy betaal wanneer ek hier terugkom. Wie van hierdie 3, die priester, die leviet, die Samaritaan, is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord toe, die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan maak jy ook so. Hoe deel ek dit wat ek het met ander mense? Hoe dink ek oor my posisie van bevoorregting as 'n manier om vir ander mense te kan help? Wie is die mense wat my pad kruis dalk hierdie week wat ek sal kan help? Neem 'n paar oomblikke van stil gebed en nadenke en vra dat die Here hierdie mense vir jou sal wys. Vra vir die Here, hoe kan ek dit wat ek het deel met ander? Hoe kan ek dink oor my posisie van bevoorregting as 'n manier om ander tot seën te wees? Wie is die mense wat my pad gaan kruis in die week? Here, ons bely dat alhoewel U daagliks aan ons lewens skep, ons onderhou, ons genees,
en ons red. Ons dikwels vergeet om vir U daarvoor dankie te sê en vir U die lof te bring wat U toekom. Vergeef ons dit, Here, en help ons, en leer ons, en lei ons om in dankbaarheid teenoor U te leef. Alles wat ons het, en alles wat ons is slegs genade uit U hand. En ons dank U daarvoor. Kom ons staan en dan sing ons lied 308, vers 1 tot 5. Jy sal sien vers 5 verskil van die vers wat ons in die Bybelboek het. Dit is 'n versie wat ek geleen het by die VG Kerk in Kalmor. Hulle het 2 versies wat hulle die woorde van geskryf het, en dit is maar net so treffend dat ek gedink het ons kan dit ook sing. Vers 1, 2, 3, 4 en 5. Kom ons staan en dan dank ons die Here en gee onsself ook eintlik op hierdie manier as gawes, offergawes, lewende offers vir die Here. Kom ons staan en sing dit. besef nou wat ek vergeet het. Ek het my liturgie nou gedoen en ek het net die boodskap vergeet. Maar al mense in huis toe gaan, reg is met julle? Nee? Julle hoor wat ek gehelp het? Okay. 5,650. 5,650. Het julle die getal? 5,650.
dis hoeveel kilometer ek in Anke die vakansie gery het. Nou, wanneer mense dink, hoeveel tyd dit verteenwoordig wat jy binne in 'n kar of op 'n pad is dit nogal baie ure. En die paaie waarop ons gery het, het ons deur al die provinsies in ons land geneem, behalwe KwaZulu-Natal. Ons het 'n kykie gekry na ons land, na sy mense, die dorpies, die klein plekkies, die stede, die Karoo se landskappe wat plek nou al so swart en van die droogte word, en ook die groen berge van die Weskaap, die kaal mielielande van Wes-Transvaal en die Vrystaat. Ek het mieliepitte langs die pad opgetel, ek het vir Louis gesê, daar in die Vrystaat moes ek stop om 'n foto te neem. Daai foto vat 3 dae om te ontwikkel, so dit gaan in elk geval. Ons het deur die denneplantasies en die pisangbome, verby pisangbome in, ek het altyd sukkel hiermee, ek het altyd sê Oos-Transvaal, Mpumalanga gery. Een van die mooiste plekke in ons land. Ek het vir 'n tydjie daar gewerk en Anke was nooit daar nie en gesê maar ons moet daar net 'n draai daar ook gaan maak. Ons het deur die Laagveld met sy steenkoolmyne, verby Jock of the Bushveld se monument, so standbeeld daarso in Barberton, en ons is ook oor die Krokodilrivier daarby naby Komatipoort. Ons het die Bosveld beleef wat hierdie tyd van die jaar amper net so in afwagting is vir die wolke om te begin saampak vir die reën wat kom. Ek het die spanning beleef van tolpaaie, van die woelige verkeer in Gauteng en Pretoria, ek het dit oorleef. Ons was op 2 troues, die een was ons op die gastelys, die ander een familie ons daar genooi, en hulle plek opgegaan het, dis 'n storie vir 'n ander dag. Ons het die voorreg gehad vir Robert John en Port Elizabeth te kon kuier, ek het daar gepreek die Sondag, en ons het ook die voorreg gehad om vir Leanke in Lichtenburg vinnig hallo te gaan sê. Dit was 'n vol vakansie. Ver gery, so baie gesien, so baie beleef, 5.650 kilometer. Dit is baie kilometer. Tog is dit eintlik maar, as jy daaraan dink, 'n klein stukkie, 'n kort stukkie op ons lewenspad wat ons reis, hierdie paar duisend kilometer. Nou vanoggend se teksgedeelte het juis ook te doen met paaie, met ons eie lewenspad, met eindbestemmings en met ontmoetings op ons lewenspad. Lukas se evangelie is besonder in die sin dat hy dit skryf en op 'n manier onbewus eintlik vir die leser herinner daaraan dat daar beweging is, dat daar 'n reis is wat Jesus eintlik aanpak. Want dit is op weg saam met Jesus na Jerusalem, na die kruis, dat Lukas vir ons sy evangelie vertel. En daar's 'n paar plekke langs die pad waar Jesus stop, waar hy mense genees, sy disippels leer, dat hy vertel hoe die koninkryk van God lyk en vir mense leer hoe mense leef in sy koninkryk. Daarom nooi ek jou uit, luister na Lukas se verhaal, die bekende verhaal, ek het verlede jaar ook daaruit gepreek, ek sien is hierdie jaar weer in die leesrooster, die bekende verhaal van die 10 melaatses wat Jesus op pad kruis. Dink jouself in hierdie verhaal, stap saam met Jesus nou. Verbeel jou, dalk jy is een van die disippels. Wat ervaar jy? Wat sien jy? Wat ruik jy? Hoe lyk dit daar? Of dalk is jy een van die reisigers wat daar verbykom. Wat toevallig sien maar, hier's 10 mense wat 'n rabbi en sy 12 disippels ontmoet. Leef jouself hierin. Vra jouself af, wat ervaar jy? Wat sien jy? Wat hoor jy? Wat voel jy? Luister saam met my na Lukas 17 van vers 11. Op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan,
kom 10 melaatse mans om tegemoet. Hulle bly op 'n afstand staan en roep hard: Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy: gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy genees is, het omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus: was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee behalwe hierdie man wat nie eens 'n Jood is nie? En vir hom sê hy: staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Dit is die woord van die Here. Daar is 'n interessante uitdrukking wat mense gebruik deur te sê dat iemand toeoor deur die lewe kan gaan. Toeoor mense, dink ek, sien nie die mooi in die lewe raak nie. Sulke mense verbeur geleenthede en ervarings wat die wêreld hulle bied. Sulke mense, dink ek, leef nie eintlik nie, hulle oorleef maar net. 'n Mens, dink ek, jy kan voluit mens wees as jy toeoor deur die lewe loop nie. En dit is veral wanneer 'n mens reis, wanneer jy hiervan bewus raak, dat jy ook oor deur die lewe moet gaan. Want wanneer jy op nuwe of vreemde plekke kom, of veral wanneer jy so reis, dan is dit nodig dat jy al jou sintuie moet inspann om die ervaring van die nuut en die vreemde in te neem. En so 'n ervaring lees ons hier in Lukas, waar 10 melaatse mans saam met die 12 disippels ook 'n spesifieke ervaring het. Ons raak bewus dat Jesus van Nasaret so al op die grens tussen Samaria en Galilea beweeg. En dan op hulle reis net buite 'n dorpie sonder 'n naam ontmoet hulle 10 naamlose melaatse mans. Maar tog bly hierdie 10 mans op 'n afstand staan. Hulle bly net weg. Hoekom? Hulle is onherein. Hulle mag nie kontak hê met ander mense nie. Want net steek hulle hierdie mense aan en is daai mense dan ook onrein. Wat beteken dat hulle ook nie tempel toe kan gaan nie, maar dat hulle ook nie kontak met ander mense sal hê kan hê nie. So op die buitewyke van die dorp, op die rand van die samelewing, staan 10 mans en hulle bedel as te ware vir Jesus se aandag en tyd. Die 10 mans is minder mens as gevolg van hulle siekte. En hulle het die behoefte om gesond te word, maar ook om weer deel te word van die samelewing, om weer net aanvaarbaar te wees. Wanneer mens vers 14 lees, dan klink dit bloot net as deel van die storie, dit moet daar staan, maar tog is dit belangrik om daarop te let, dat Lukas vir ons sê, Jesus het hierdie 10 mans gesien. En dan sê hy, gaan wys hulle vir die priesters. Vir mense wat deur die samelewing misgekyk is, dink ek is dit belangrik dat ons hoor, Jesus het hierdie 10 raak gesien. Hy vang sy oog. Hy neem kennis van hulle. Hulle word nie uitgevee uit sy gesigsvel as net nog 'n klomp bedelaars of nog mense wat my pla nie. Jesus gaan nie toe oor verby hierdie 10 mense. Hierdie groep van 10 is nie maar net nog 'n bewys van statistiese nood in die samelewing of die bevestiging van die stereotype dat daar maar altyd mense sal wees wat te lui is om te werk nie. Die 10 wat daar op 'n afstand staan en roep om ontferming is in Jesus se oë. Hy sien hulle raak en hulle is vir hom volledig mens. Wie sien hy raak? Hy sien die Vader se kinders raak in hulle verminkte, vuil, stink lywe.
En dit is in hulle op weg wees na die priester, dat hulle Jesus se ontferming beleef. Want hulle word gesond. Hulle is gehoor. Hulle is waarlik raak gesien. Hulle sosiale en eksistensiële isolasie word opgehef. Hulle word weer aanvaarbaar vir hulle self en vir die samelewing. Hulle word genees. Hulle is gesond, nog voordat die priester kan sê, julle is rein. Dink 'n bietjie daaroor na. Hoe sou jy reageer as jy skielik agterkom, jy's gesond? Skielik is jy gesond. Dalk sal jy vir iemand naby vra, kyk net gou, maak net verseker, is ek regtig gesond? Of dalk sal jy vir 'n tweede, derde opinie na 'n spesialist toe gaan, net om seker te maak jy is gesond. Of dalk sal jy eerste ding terughardloop na jou familie toe en hulle net weer vashou, soos wat jy voor jou siekte kom doen. Wanneer 'n mens hierdie verhaal lees, dan is dit asof 'n mens onder die indruk kom dat daar eintlik net een van die 10 was wat werklik die insig gehad het om te weet wat hier gebeur het. En weer gebruik Lukas die woordjie sien in vers 15, wanneer hy beskryf hoe dat die een wat gesien het, hy is genees, dat net hy uit dankbaarheid reageer op daardie waarneming, daardie bewuswording. En let op die 4-ledige reaksie van hom. Hy draai om, hy prys God hardop, hy val voor Jesus se voete neer en dank vir Jesus. Bekering, lof aan God, aanbidding, dankbaar. Is dit nie eintlik maar die lewe van 'n gelowige nie? Dit voel vir my voorkom of hierdie genesingswonder eintlik meer is. Ons het dalk hier te doen met 'n verlossingsverhaal. Die melaatse man vra vir genesing en dan ontvang hy uiteindelik verlossing. Staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Dit is ook interessant as 'n mens na die direkte vertaling gaan kyk van vers 18. Daar staan, is 10 dan nie gesond gemaak nie, waar is die 9? Is daar nie van hulle gevind wat omgedraai het om eer aan God te gee, behalwe hierdie vreemdeling? Hoor mense hier in Jesus se stem ervaring van teleurstelling, dalk van verwyt, aanklag? Dis interessant, die Griekse woordjie, nou ek gaan nou weer so kom leer. Allogenes. Dis nie mens dit uitspreek, nee? Lang e op die einde. Allogenes, die vreemdeling. Hierdie nuwe Afrikaanse vertaling vertaal met die eerste Jood. Dis belangrik. Dis 'n vreemdeling. Dis nie 'n Jood nie, dis 'n vreemdeling, 'n nie-Jood. Hoekom is dit belangrik? Want destyds het die Jode neergesien met minagting op die Samaritane. Daar's 'n lang storie, interessant, julle kan dit gaan lees, maar julle sal weet, dis hoekom die verhaal van die barmhartige Samaritaan so skokkend is. Samaritane en Jode het nie gemeng nie. 'n Jood was selfs onrein as 'n Samaritaanse skaduwee oor hom gekom. Hulle het net nie gemeng nie. Hierdie Samaritaan, hierdie vreemdeling, word deur Jesus, 'n Jood, 'n rabbi, raak gesien en verlos. Jesus ontferm hom oor die Jode, maar ook oor die Samaritaan, die vreemdeling, die randfigure, die uitgeworpenes, hulle met wie ons nie tyd wil spandeer. En vandag sal ons onsself kan afvra, wie is daardie soort mense vandag? Wie is hulle wat in ons triespeeltjie maar net toe waas? Wie is die naamlose, gesiglose en die stemloses in ons gemeenskap? Wie is hulle? Dink 'n bietjie. Want om 'n lysie te maak met name van hulle is maklik. Ons kan 'n lysie maak. Die vraag is, hoe tree ons anders op teenoor hulle met die lysie, as die res van die samelewing? Hoe leer ons om hulle raak te sien en hulle menswaardigheid terug te gee, soos Jesus ons leer?
Want in die koninkryk van Jesus is ons almal God se kinders. Maak nie saak hoeveel geld jy het, of hoeveel grade teen jou studeerkamer se muur hang. Of jy 'n Jood is, of 'n Samaritaan, Xhosa, Shangaan, Christen of Moslem, gay of straight, inwoner of bywoner, God het ons almal onvoorwaardelik lief as sy kinders. En God sien ons raak. Dalk moet ons anders kyk na die genesingsverhaal. Dalk moet ons tog hieroor nadink as 'n verlossingsverhaal. Want hier word iets geleer van disippelskap. Want disippels van die Here sien hulle self en die dinge rondom hulle anders raak. Ons noem dit geloofsonderskeiding. Ons raak bewus daarvan hoe God na ons kyk. Dat hy ons raak sien. Dat hy in liefde en ontferming na ons uitreik. Na alle mense. Die vraag is, hoe reageer disippels van Jesus? Volgens hierdie verhaal lees ons, hulle draai om. Dis eintlik bekering, hè? Hulle draai om. Net soos die Samaritaan word ons ook uitgenooi, uitgedaag, om raak te sien wat die Here op die oomblik in my lewe doen. En wanneer ons dit raak sien, dan volg daar lof en aanbidding teenoor God. Ek dink dit is toevallig dat hierdie tekste die ook saamval met dankbaarheidsmaand, Oktobermaand. Koninkrykstyd, waarin ons ook nou is juis 'n tyd waarin ons fokus op disippelskap en die toerusting van Jesus se volgelinge in sy koninkryk. Ek dink daar is 'n kragtige boodskap en 'n oproep in die woorde van Jesus in vers 18. Hieroor kan 'n mens lank praat. 'n Letterlike vertaling sou wees: staan op en gaan. Jou geloof het jou genees. Staan op en gaan. Die vraag is, waarheen stuur Jesus hierdie man? Huis toe? Net na die priester toe? Of dalk is daar nog 'n opsie? Hierdie motief van op weg wees, waarna ek vroeër verwys het, wat in Lukas se evangelie soos 'n tema deurloop, sien ons weer hier raak. Die Samaritaan, die vreemdeling, word nou gestuur. Die Samaritaan, die 10% wat hom dankie sê het, word 'n disipel. Hy word 'n gestuurde. Die Nuwe Testamentikus Luke Timothy Johnson sê, on the way to Jerusalem to face his rejection and death at the hands of the leaders, the prophet Jesus is forming a true people of God around himself. En dis wat hier gebeur. Die Samaritaan is deel van hierdie groep. Jesus sou uiteindelik as 'n vreemdeling, as 'n verwerpte ster van 'n kruis. Hy was skynbaar nooit tuis in hierdie wêreld. Hy is doodgemaak deur die wêreld. Maar die seun van God sterf aan 'n kruis, sodat ons nie vreemdelinge moet wees nie. Die genesing wat die kruis bring, was om van sondaars, wat vreemdelinge voor God was, kinders te maak. Die kruis maak vreemdelinge weer kinders in 'n groot familie van God. And that's why it's so special that visitors from America, Garis, hoe sê mens Garis in Engels? That we are all part of a family of God. No matter what the boundaries are, if it's geographical, language, it doesn't matter. Ons is almal deel van een familie. Die kruis
maak van vreemdelinge familie. Die vraag is, hoe reageer ons teenoor hierdie nuus? Hoe reageer ons wanneer ons dit hoor? Dat jy nie meer 'n vreemdeling is nie. Dat jy 'n geredde sondaar is. Dat jy 'n kind van die Here Jesus Christus is. Hoe reageer ons op hierdie nuus? Hoe reageer ons teenoor die kruis? Met dankbaarheid. Die Heidelbergse Katekismes leer dit vir ons. Sonde, verlossing, dankbaarheid. Weet hoe groot jou sonde is? Weet hoe jy gered kan word van daardie sonde? Wat is ons reaksie? Dankbaarheid. 'n lewe van dankbaarheid. Die vraag is, hoe kan jou familie, vriende, vreemdelinge, God sien dat jy dankbaar is? Deur die manier waarop jy praat, en die manier waarop jy jou geld en besittings vashou, of tot die Here se beskikking stel. Mag ons ontdek wat dit beteken om dankbaar te wees. Mag ons omdraai van 'n lewe van 'n vreemdeling en 'n lewe wat van ons melaatses maak. Mag ons as verlostes volgelinge van Jesus Christus word. Mag ons 'n pad van kruis dra en naaste liefde loop, vol lof en aanbidding en dankbaarheid. Amen. Terwyl ons so sit, doen ek ons geloofsbelijdenis as gebed vir ons. Ons glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En ons glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, besterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, want waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ons glo in die Heilige Gees. Ons glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en ons glo in die ewige lewe wat nou reeds hier begin. Amen. Ons sluit af met die 510, genade onderskryf het groot. The song we are about to sing is actually just a cut and paste song, Amazing Grace. So we're going to sing it in Afrikaans. You can follow the words, and you can even sing the English as well, if you want. En so spyt ek het nie die Engelse woorde gehad en ek ons dit gesing het. Ons bly staan vir die stem, en dan word ons uitgestuur met lied 38, en na die diens gaan ons lekker saam tee drink, en saam as familie en vriende saam kuier. Saramien, ek sien jou maas nou hier, nee, so sy is nie meer 'n besoeker nou, baie welkom dan. Kom ons staan en dan sing ons lied 510. Yeah.
ek sien jou raak. Ek sien jou. Ek sien jou. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Vader en Moeder, en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou en sal elke liewe oomblik van hierdie week met jou wees. Jy kan dit glo. Amen. Alles kleine.